Hallo. My naam is Floris Groenewald en hierdie is Fliek in Afrikaans. Vaselientjie gaan oor 'n jong wit meisie wat deur welsynwerkers by haar arm bruin grootouers in die Richtersveld weggeneem moet word en in 'n kinderhuis moet gaan bly. Dis 'n storie oor grootword, identiteit en om te leer om die waarheid te aanvaar. Die fliek is goed gemaak met pragtige kinematografie en ongelooflike toneelspel, veral deur die kinderakteurs waarvan hierdie party se heel eerste fliek is. Dit gee ook 'n meer realistiese blik op die samelewing as die deursnit Afrikaanse fliek, maar hulle doen dit sonder om swaarmoedig of prekerig te word. Vaselientjie is 'n sterk fliek met 'n lekker coming of age storie wat belangrike temas oor rasseidentiteit en selfaanvaarding aanspreek. Maar glo dit of nie, dit maak die fliek nie moeilik of aanstootlik nie. Ek dink meeste Suid-Afrikaners kan aanklank vind by Vaselientjie en hierdie fliek geniet, maar as jy hou van stories van grootword en selfontdekking, is hierdie die fliek vir jou. Hierdie was 'n The Flow video. As jy daarvan gehou het, gee ons gerus 'n like of 'n comment hieronder. Jy kan ook subscribe tot ons YouTube kanaal, gaan kyk na ons blog by theflow.co.za of kyk een van ons ander video's.